Wat het vuur en 'n hamer met mekaar in gemeen? Twee teenoorgestelde goed en ons hanteer hulle ook anders. Jy gaan nie aan vuur vat nie. En jy gaan ook nie 'n hamer gebruik om 'n veldbrand te veroorsaak nie. Maar Jeremia 23 vers 9 sê, Is my woord nie so? Soos 'n vuur spreek die Here en soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel nie. Wow. Kom ons kyk bietjie na vuur. Vuur bring reiniging. Goud en silwer word gereinig net deur vuur. En die smid staan langs die goud of die silwer terwyl dit in die vuur is totdat hy sy refleksie in die goud of die silwer sien, dan weet hy die goud en silwer is skoon en al die dros is uitgehaal. 'N hamer? Hoeveel keer gebruik ons nie 'n hamer nie? Om 'n spyker in die muur te slaan om 'n portret op te hang. Partykeer gebruik hulle 'n hamer wanneer hulle meubels maak om die hout mekaar te sit dat dit styf en stewig op mekaar is. Partykeer gebruik ons 'n hamer om 'n venster te breek wanneer daar iets is in die binnenkant of ons het ons sleutel toegesluit. So 'n hamer kan 'n baie nuttige instrument wees. Maar 'n vuur, 'n klein vlammetjie, kan ook 'n veldbrand veroorsaak. 'N Klein koeltjie wat jy uitskiet by die kar se venster, kan 'n boer se hele landery vernietig. Kan 'n boer al sy beeste vernietig en dis net 'n klein koeltjie. 'N Hamer wat jy teen 'n muur slaan, bring 'n kraak. En so as jy 'n duikmuur slaan met 'n hamer en op dieselfde plek die hele tyd slaan, kan jy 'n hele dorp vernietig. Jy kan in woede 'n hamer gebruik en jy kan al die meubels stukken slaan. Dieselfde meubels wat jy aan mekaar vasgesit het en solied gemaak het met die hamer, kan jy dieselfde hamer gebruik om te vernietig. En net so is die woord van God. Hoe gebruik jy die woorde wat jy spreek? Nou, ons vind partykeer dat mense, as hulle bid vir iemand vir genesing, dan sal hulle hande oplê vir die persoon vra, hoe gaan dit nou? Dan sal hulle sê, die pyn is 50% beter. Dan sê hulle, kom ons bid weer. Dan is dit 80% beter. Dan sê hulle, hoe voel dit nou? Dan is 90% beter. Dan, kom ons bid weer. Wat doen hulle? Hulle gebruik die woord van God soos 'n hamer teen die pyn en sê, nee, dis nog nie genoeg nie. Ek gaan hierdie spyker inslaan, so daar vashou is, of ek gaan hierdie hamer gebruik om die spyker uit die hout uit te slaan. Nie, en dit uit te trek, want jy kry 'n hamer wat jy mee kan uittrek en inslaan. So, wanneer jy bid vir genesing, laat jou gebed wees soos 'n hamer, wat jy die hele tyd op dieselfde plek slaan, totdat daar genesing is. Gebruik die woord van God soos 'n hamer. En dit beteken, jy moet geoefen wees. Enige iemand wat vir die eerste keer 'n 10 pond hamer begin gebruik, teen die derde slaan wat jy gee, kan jy dalk moeg wees. As jy hom so 10, 20 keer moes geslaan het, sal jy volgende dag weet, my skouer is bietjie seer. My blaaie is styf. Hoekom? Jy was nie geoefend nie. Net so met die woord van God. Die woord van God is 'n hamer. Maar as jy die woord van God verkeerd gebruik, kan jy skade bring. Moenie die woord teen mense gebruik om hulle oor die kop te slaan nie. Moenie die hamer gebruik nie. Ek wil amper vir jou sê, gebruik die vuur. Want die Here sê hy sal sy vuur stuur en dit sal reiniging bring. Spreek die woord. Wat gebeur met Johannes op die eiland van Patmos, toe hy omkyk, toe kom, toe Jesus praat, toe sit soos 'n tweesnydende swaard, maar die swaard was van vier vlamme. En partykeer moet ons die woord spreek soos 'n vlam, maar dit beteken, ek moet aan die brand wees. So, die woord moet eers in my vlam vat, sodat ek kan spreek en dit 'n vlam kan wees vir iemand anders. So, hoe kan ons woorde gebruik as 'n vuur om opbouend te wees. En ouers, hier gee ek vir jou vandag 'n groot sleutel. Die eerste woorde wat jy met jou kind praat in die oggend
is uiters belangrik. Dit is die vuur wat jy vir jou kind aansteek, waarmee die kind daardie dag in die wêreld ingaan. As dit gegil en geskree is, is dit 'n vuur wat jy spreek wat vernietigend is, en die kind gaan die hele dag vernietiging ervaar. Maar as jy vir 'n oomblik by daai kind stil sit, en die kind sag wakker maak, en met woorde wakker maak van opbouing, is dit wat die fondasiesteen vir daai kind is vir daai dag. Jou laaste 3 minute saam met jou kind, daai woorde wat jy in die kind se ore inspreek, is daardie vlam wat daai kind aan sal dink die hele aand, en alles wat daai dag vir die kind gesê is, word weggebrand. Hoekom? Want jou woorde is daai vlammetjie wat jy vir jou kind gee, sodat alles wat die wêreld vir hom gegee het of vir haar gegee het, weggebrand kan word. Daar's een ander tyd wat nog baie belangrik is by 'n kind, en dit is wanneer hulle van die skool af by jou huis kom. Of, ouer, wanneer jy by die huis kom, daai eerste 3 minute. Daai woorde wat jy met jou kind daar spreek, daai eerste 2-3 minute se woorde, bepaal en steek jou kind aan die brand om weer lewe te voel waar die wêreld hulle gedreineer het. Dit is hoe jy opbouend kan wees, en dit is ook teenoor jou lewensmaat. Dit is ook teenoor vriende. Wat is die eerste woorde wat jy praat? Kom ons kyk na 'n hamer. 'N hamer, hoe om die woord te gebruik as 'n hamer, is om 'n teksvers te gebruik en te sê, Here, vir die volgende 60 dae, dis die gemiddelde tyd wat jy deurbreek. Oor 'n tydperk van 60 dae, vat jy een spesifieke skrif en jy seën iemand met daardie woord. So elke dag, 3 tot 5 keer 'n dag, begin jy daardie spesifieke skrif oor daardie persoon bid. Ja, die eerste week gaan dit vir jou moeilik wees, want jy moet onthou. Tussen jou tweede en jou derde week gaan soos 'n resitasie wees. Tussen dag 20 en 30 gaan dit vir jou voel, ach, dit maak geen verskil nie. Maar weet verseker, daai tyd wat dit vir jou voel soos 'n resitasie, begin die krake inkom. Daar kan krake begin wys. Maar tussen 20 en 30 dae begin dit in jou eie lewe ook 'n verskil maak, en dit gaan jy voel, ach, dis hopeloos. Gebruik die hamer. Eers teen 60 tot 90 dae begin jy agterkom, wow, hierdie woord begin 'n impak hê. Hoekom? Want die woord gaan eerste in jou 'n verskil maak en dan in die ander persoon. So die woord wat God vir jou gegee het, is 'n vuur en is 'n hamer. Gebruik dit korrek en jy gaan oorwinning sien. Gebruik dit verkeerd met Bible bashing en ander mense te oordeel en jy gaan verstoot word. Gebruik dit met gossip en vir mense te sê, maar daai persoon is dit en dit en die skrif sê hulle moet so en so optree, dan spreek jy dit uit oordeel en jy veroorsaak 'n veldbrand waar jy iemand se lewe mee kan verwoes. Kies vandag. Wil jy dit in God gebruik of wil jy dit soos die wêreld gebruik? Ons kan die woord gebruik soos die wêreld. Dis presies wat Satan gedoen het toe Jesus aangeval het. Hy het gesê, die skrif sê dit en dit. Jy sal afspring, jy sal jou voet nie stamp nie. Maar hy kwoteer nie die volledigheid nie. En Jesus weerstaan hom met woord wat hy van God gehoor het. 'N hamer of 'n vuur? Die woord van God is beide. Gebruik dit op die regte manier. En die omstandighede in jou lewe sal verander, want God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Daarom seën ek jou vandag met hierdie woorde. God het jou lief. Perfekte liefde dryf die vrees uit. En ek seën jou vandag met perfekte liefde, sodat jou oorwinning 'n porsie kan wees wat jy jou kan voed, maar dat jou oorwinning ook daai deel sal wees wat reiniging deur jou sal bring. Seën jou daarmee in Jesus naam. Shalom.